Yes, Lord, we want to enter your courts and your gates with thanksgiving and praise in this morning. Thank you, Father. Thank you. Yes. Ek wil 'n interessante ding deel met julle wat vandag gebeur het. En hierdie is een van die goed wat ek noem vir ons om oor te bid. By een van die skole in die dorp het hulle in die biblioteek 'n boek gekry wat lyk my al redelik lank daar lê, maar toe die Here iemand se aandag daarop gefestig en toe hulle die boek oopmaak sien hulle dis 'n boek van A tot Z om kinders in te lei in heksery, om al die rituele te doen, al die goed te doen, al die een van ons mense is 'n onderwyser daar en een van ons leierskap is op die skoolraad. En hulle bel my en vra, en ek sê hulle kan bid daaroor en wat om te doen, en vanoggend toe vra hulle vir my, hulle is nie gemaklik nie, kan ek saam kom bid. En ons is toe in die hoof se kantoor en ek gee toe 'n verduideliking ook ter wille van die hoof en sê, ons gaan altyd eers na die woord toe. Wat sê die woord as so 'n ding daar is? In die eerste kerk van Handelinge het hulle al daai okkultiese en demoniese boeke gevat en verbrand. Hierdie boek is daar geplaas as 'n gateway in die skool in. Solank as vir daai boek in die biblioteek lê wat die plek van wisdom is, wat die plek is van woorde, is daar wettige reg deur die vyand om al die okkultiese witchcraft in hierdie skool in te bring. Die Here het vir julle gewys want julle bid oor hierdie skool. En ons deel toe oor die ding en ons het al hierdie goed gedoen en hulle brand nou die boek en 'n kwartier later het ek die video call, ek is een keer 'n week met Pieter en Anke van Duitsland en hulle groep daar doenig. En toe hulle vir my groet, toe sê ek, hoe gaan dit met julle seun Joshua, hy is op my hart, hier is iets nie reg nie. Hulle sê vir my, ja, daar is 'n organisasie wat kinders oplei om hekse te word in die okkulte wat hom gekontak het en 'n e-mail gestuur het en vir hom. Wat 'n kans is dat daar 2 uit verskillende lande op een oggend moet ek met dieselfde ding deel. En wanneer die goed gebeur, dan wys die Here vir my wat aangaan in die gees in die kinders van die Here se lewe. Vanoggend is Johan my seun daar by my, hy sê vir my, mamma, die video speletjies nie goed wat die kinders speel, is so okkulties. Dis gateways om hulle in te bring in heksery in. Die ouers moet begin verantwoordelikheid vat. En ek sê vir hulle, en ek sê vir Natasha, gaan na ons skool toe asseblief, ons sukkel met witchcraft, kyk in daai biblioteek, wat is daar geplant? Want solank as wat daar 'n fisiese ding is, sit 'n gateway. Ons is stewards, ons behoort te kyk en te sien gedurig wat aan die gang is. Want die vyand het 'n manier om goed in te stuur en te plant. So ons moet bid vir die skole en vir die kinders. Daar's 'n geweldige aanslag van witchcraft om hulle in die okkulte in te trek. En dit is scary om dit te sien, maar wat vir my die meeste ontstel, is dat die ouers hou nie toesig en kyk wat hulle kinders doen op daai telefone nie. En daar's baie Christen ouers wat se lewens en se huise absoluut die mekaar raak. En die opening is daai goed wat in hulle huise. Die oomblik as jy in jou huis daai goed toelaat, het jy toestemming vir die vyand gegee. As hierdie 'n bank was van die vyand en hy's in my huis, het die vyand die reg om sy besittings te kom inspekteer, soveel as wat hy wil. Want ek gee toestemming dat sy goed in my huis is. En ek voel daar's regtig 'n plek waar ons moet wake up wees. Die Here is besig om 'n eindtyd kerk op te rig. En ons is deel van daai eindtyd kerk. 'n Eindtyd kerk gaan wees mense wat wakker is, wat se lampe vol olie is, wat beteken dat die Heilige Gees daagliks in jou lewe werk en vir jou waarsku en vir jou sê wat aan die gang is. Dis wat die maagde beteken. Watter kant is ek en jy? Ons moet verantwoordelikheid begin neem vir wat onder ons autoriteit is, ons kinders, ons kleinkinders. Ons moet kyk wat is daar in ons huise. Hierdie week, die van julle wat nog nie die Torah portions lees nie. Asseblief julle,
Dit is die woorde wat Jesus is 'n Jood gewees van sy volk. Hy het die sinagoge besoek. Hulle het van Moses, van Genesis, die eerste 5 boeke van die Bybel, tot met Rosh Hashanah gelees. En dan wanneer Rosh Hashanah begin, die nuwe jaar, dan begin hulle weer by Genesis 1. En elke jaar is daar so 'n rykdom wat God oopsluit. Maar ek en jy moet Jesus volg. Jesus het op aarde die Torah gelees. En ek en jy, as volgelinge van Jesus, moet die woord ondersoek elke jaar. Want ek wil vir julle sê, daai eerste 5 boeke van die Bybel, die hele Bybel word daarin gedek. Die hele Bybel. Alles is daarin. Maar hierdie jaar se openbaring, wanneer ek dit lees, bring vir my so dit voel vir my verstand moet nou net expand, want ek kan nie regtig alles verwerk in my kop nie, maar daar's soveel rykdom wat uitkom hierdie jaar. Ek weet nie of jy het ervaar nie, Izet. Daar's net so rykdom wat uitkom. En die Here doen dit om ons as eindtyd kerk op te rig. Nou, sê net vir my, hoe awesome is dit, dat Genesis 1 in 2026 hierdie geestelike energie kan wees in die eindtydkerk. Dis net 'n God wat 'n skepper is, wat dit kan doen. Maar moenie laat ons dom wees nie, laat ons hom volg. Daar's soveel teachings op die internet en revelations en wat ook al, en wat baie van dit is goed, verstaan my mooi. Maar waar is die Torah wat ons behoort te lees? Want dis waarin God ons wil onderrig. En ons moet hom volg, ons moet nie die wêreld volg nie. Nou hierdie week, onder andere, is dit Eksodus 20, die 10 gebooie wat ons ken. Soveel mense kom en sê, nee, wat die ou wet het verval, dis die ou wet, dit het die... Goed, steel jy nou? Hoereer jy nou? Moor jy? Het dit vir jou verval? Jesus het net gekom en gesê, ek bring die nuwe verbond wat beteken, as jy my liefhet, met jou hele hart, jou hele wese, en dan gaan jy jouself ook lief hê. Want as jy weet wie ek is en jy het my waaragtig lief, gaan jy jouself so embrace, want jy is in my beeld en gelykenis gemaak. En as jy dit verstaan en jou liefde vir my en vir jouself opreg is, gaan jy jou broer net so lief hê, want hy is ook in my beeld en gelykenis gemaak. En dit is die vervulling van die wet. Die 10 gebooie is ons huwelikskontrak wat die bruidegom vir ons gegee het, hy het nie verval nie. Maar hierdie jaar, jy weet, ons het so baie gepraat van ons mag die naam van die Here nie uitelik gebruik nie. Die hele eerste paar versies gaan oor wie God is en hoe ons God moet behandel. Het julle dit agtergekom? En dis hoekom die Here vir my gesê het ook, Fransie, gebed is so kragtig, maar hou op om te bid van waar jy in jou omstandighede is. Jesus het julle geleer, my Vader wat in die hemel is, as ek en jy bid, moet ons vanuit sy posisie begin bid aarde toe, nie vanuit ons goed nie, en ons moet bid vanuit wie hy is, want die oomblik as ons dit doen, verander die hele prentjie by ons, want dan is geloof daar. Maar wat vir my nogal regtig ware ding was, hierdie week, is dat hy kom en hy sê, laat my naam geheilig word. En ons mag sy naam nie in wyn gebruik nie. Wat beteken dit? Het julle gehoor, daai ou het nou Jesus se naam as 'n vloekwoord gebruik. Het julle gehoor, daai persoon, veral die Amerikaners, sê elke tweede woord, my God. Ja, dis 'n gedeelte. Maar wat beteken dit, dat ek en jy, hierdie almagtige heilige God, van ons se naam ydel gebruik? Wat beteken dit? As ek nou na Rhoda Ann toe gaan, en ek skinder van Willa, dan ek God se naam verneder. As ek gaan, en ek gaan vloek vir Sanet,
en ek behandel haar sleg, het ek God se naam verneder en ek het sy naam ontheilig. My en jou optrede wat verwyder is van God se karakter en sy woord, ontheilig sy naam. Besef julle dit? Besef julle dit? Ons optrede, wat ons doen en sê, en hoe ons ander mense behandel, en hoe ons kyk na ander mense, ontheilig sy naam. Want die wêreld kyk na ons. Ek sit nou weer op 'n plek waar ek 'n paartjie bedien. Die man wil nie kerk toe kom nie, oor wat die kinders van die Here in die kerk aan hom gedoen en oor hom gesê het. En dis die skade wat gebeur, ons ontheilig God se naam en sy karakter, deur verkeerd op te tree. En dis nie net 'n plek waar ons sy naam gebruik as 'n vloekwoord nie. Dis hoe ek en jy hom verteenwoordig in die plek van invloed wat ek en jy het in hierdie wêreld. En dit wil ek vir julle sê, bring die vrees van God op my. Ek het gisteroggend daai ding, terwyl ek daai ding gelees het, daar was so 'n salwing van die Here op my. Ek weet nie of julle dit gevoel het nie. Daai ding wat ek op die donderdag gesit het. Daar was so 'n salwing op my gewees. Dit was so awesome gewees. En miskien moet ek dit lees dalk weer. Maar weet julle, net soos wat ek daar gevoel het, ek net gou sien of ek dit kry. Net soos wat ek daar gevoel het, hoe 'n salwing van die Here op hierdie woorde was, het ek gebid en gesê, Here, my hart is dat ek sal doen wat U hier van ons sê. Weet julle hoe ek gister gesukkel daarmee? Ek het so daarmee gesukkel. Hier kom die Here en hy gee vir homself 'n woord. Love and respect all of my children. Have a deep and profound sense of respect for each person you encounter. The person to whom you are talking is created in my image. By being respectful towards every single person created in my image, you are respecting me. The greater your respect for me, the greater your respect for those created in my image. Love others as yourself. The more you focus on the good qualities of each individual whom you encounter, the greater will be your positive feelings towards that person. With some of my children, doing so will be easy. Do so even when it is difficult. Identify with other people and you will feel an increased love towards them. Realize that you and others are all souls and have one creator. Especially when relating to someone with whom you find it difficult to interact. Hear me telling you, right now, you are speaking to someone created in the image of your Father. Speak with love and respect. Ek is so getoets op hierdie ding. Ons sit in die dokter se spreekkamer, nou sit ek daar, ons is 8:30 in, arme Sanet sit in die kar tot 12:30 kom ons eers daar uit. Dis my so frustrasie, want wag is een van my slegte plekke, wat die Here my baie in moet toets. Maar die goed wat aangaan daar om my, en op die einde, toe ek nou omtrent voel, nou moet ek net hier uitgaan, is daar 'n vrou en haar dogter, die hele familie, daar is nie sitplek vir die mense nie, my hele familie kom saam om die dokter te kom sien. Dan is daar nie plek vir die siek pasiënte nie. En op 'n stadium het Johan met sy krikke gestaan daar, langs aan, ek sit en ek is so geïrriteerd met hierdie mense. En ek dink, hoe lyk my liefde vir hierdie mense? En toe is daar onder andere een van die, seker die kleinseun van die vrou, en ek was jammer later vir die vrou gewees, want ek kan sien hierdie ou tannie is regtig waar siek. Toe ek so kyk, hy is so irriterend met sy selfoon en sy goed, toe sit 'n Down syndroom. Jong man, hy seker so in die 20. Maar heel eerste, my gedagtes en my goed wat opkom, hoekom bring hulle die kind saam wat 'n mens so irriteer? Toe dink ek, Here, wat is in my hart teenoor hierdie kind wat U na U beeldingsgelykenis geskape het? En ek besef net julle, die Here kom en hy kom gee vir ons hierdie goed om 'n rede. Die Here wil graag hê, ons moet hom vra.
Ek het na gister het ek net gesê, Here, ek hoor wat U sê. Ek stuur dit uit vir die groep, maar help my. Ek sukkel daarmee. Help ons hoor wat U sê, ons begeerte is om al meer en meer soos U te lyk, maar ons het U hulp nodig. Help ons en kom gryp in ons lewens. Ek weet nie of julle so voel nie julle, maar dit voel net eenvoudig vir my, ek is in 'n plek waar ek meer vra vir die Here om my asseblief genadig te wees en my te verander, as ooit tevore in my lewe. Ek weet nie of julle dit ook ervaar nie. Want dit wat ek sien in wie hy is, en wat hy ons geroep het om te doen nou, is net eenvoudig vir my te groot. Dis asof wat die woord ken ons, dis bekend vir ons, maar is asof wat die woord kom en ek voel die swaard, hoe hy ingaan tot in die binneste, om dit wat verkeerd is daar uit te sny. En ek voel en ek ervaar dit in my lewe in hierdie seisoen. Ons moet besef dat Filippense 2 vers 20 sê, we are ambassadors to the kingdom of God. Therefore, our conversation should be the wisdom of God. Baie van ons kan so lekker voorgee. Ek het gister daar gesit en ek het soveel goed in my kop gehad van gesprekke wat die vyand met my aangeknoop het. Van irritasie, van ek is haastig, ek is dit, ek is kritiek en wat ook al en wat ook al. Soveel gesprekke, tot ek myself kon kry en dink, wat het die Here vanoggend vir jou gesê? Maar as die mense wat daar gesit het, gehoor het wat in my kop aangaan, dan het hulle nie hierdie goed afgeronde vrou gesien, wat daar prim en proper sit en haar beurt al wag nie. En ek wil daai ding stop in my lewe. Ek kan nie dit doen nie, Here, julle, maar die Here kan. En dis wat ek vir julle elkeen wil sê. Daai desperate plek van, Here, kyk net wat gaan aan in my kop. Die feit dat ek kon dit keer, en dat ek kan terugfokus op die Here, wys vir my die Here is besig met ons. So die Here gee vir ons woord, nie om ons op 'n plek te bring van waar ons voel, ek kan nie. Hy kan, want hy is ons God. Ek moet vir julle sê, wat vir my, ek kyk toe nou na hierdie 10 gebooie en ek besef net dat, ek wil vir julle hier 'n stukkie lees. Ons moet besef dat ons is God se agente op aarde, van healing, deliverance and restoration. Julle, ek en jy is God se agente op aarde. Hoor julle dit? Hy het niemand anders nie. Ons, ek en jy is sy agente. Ek lees vir julle hier. We are here to offer humanity hope of freedom, not increase their bondage. We are now responsible to model our King's beautiful ways of goodness, gentleness, and humble, selfless service to every person we encounter. We must learn and teach others the hard lessons of the Joseph and his brother's story. You cannot repeat this kind of self-promoting and misery-inflicting behavior. Ek kyk hierdie week na die storie van Josef en sy broers. Sy broers, wat in die moeilikheid was, want hulle gaan almal doodgaan van die honger, hulle is desperaat, hulle moet 'n oplossing kry, hulle moet kom staan voor Josef en sê, ons is eerlike manne van integriteit. Wat dink julle het in Josef se kop aangegaan? Maar is dit nie maar ons nie? Is dit nie maar ons nie? Wat ons self wil regverdig nie? En ek bid dat al daai weggesteekte goed in ons lewens wat nog lê in broei, net soos met Josef se broers, uitgelig sal word, dat ons kan regstaan voor God. En dat hy ons kan gebruik as sy agente. Ons is sy agente op aarde. We are stewards of the mysteries of God on this earth. Hy het niemand anders nie, julle. Ons is wie hy gebruik. The Hebrew ek wil vir julle sê, dit bring vir my by eer jou vader en jou moeder. En hierdie het regtig waar nogal vir my 'n ding opgerig. Want ek sit met baie mense wat 'n probleem het met hulle ouers. En weet julle wat?
Hulle het regtig, daar is 'n legal ground hoekom hulle probleme het. Want die ouers doen verskriklike goed. Maar die Here kyk nie na die ouers in hierdie gebod nie, hy kyk na jou. En hy kyk na my. En ons ouers sal voor die Here staan vir hulle eie goed. Maar hoe hanteer ek en jy hierdie goed? The Hebrew verb in our English Bibles translate as a curse is a form of the root word qualal. This verb does not mean curse in the modern English language or to use foul language. Calling your mother a bad name, the Hebrew word qualal means to take any action or make any comment that tends to make someone else of little account or bring them into dishonor and disrepute. It means to embarrass them, to humiliate them, to expose their sin, to belittle them, to mock them, or otherwise to lessen the esteem in which they are held in the eyes of others. Dit is om jou pa en jou ma nie te eer nie. As jy oor hulle praat of hulle sonde uitwys, of hulle minderwaardig maak, of hulle judge, of hulle kritiseer, dan is jy besig om jou vader en jou moeder te onteer. Jy tas wie God hulle geskape het aan. En jy moet dit skei van wat hulle doen. Die feit dat hulle verkeerd optree en nie die ouers is wat God hulle geroep het om te wees nie, het niks te doen met die feit dat ek en jy hulle moet eer nie. En dit was nogal vir my 'n groot ding gewees. En dan wil ek ook 'n waarskuwing gee hier. Baie van ons se ouers is nou al dood. Hoe is jou stories wat jy vertel oor hulle? En bring ons nog steeds hulle negatiewe goed na vore? Of eer ons hulle nagedagtes? Want hulle negatiewe goed moet hulle self voor die Here deel. Maar hoe ek en jy hulle eer en respekteer, is waaroor dit regtig gaan. En dan wil ek ietsie uitlig wat vir my nogal regtig waar 'n openbaring was hierdie week. En ek wil dit nie lank hou nie, want ek wil hê ons moet 'n bietjie lekker bid daaroor. Miskien moet ek net eers gou vir ons die 10 gebooie lees voor ek daarna toe gaan. Dis my baie goed as ons gaan kyk na wat die Here vir ons sê, want hierdie goed het nie verval nie. Dis instruksies wat die Here vir ons gegee het. En weet julle, al hierdie instruksies is om ons menswees te beskerm. Alles gaan om ons te beskerm. Then the Lord spoke these words. Hierdie woorde het Moses opgeteken, maar God het dit self gespreek. Hy sê vir ons, I am the Lord your God, who has brought you out of the land of Egypt, out of the house of bondage. You shall have no other gods before me besides me. You shall not make yourself any graven image to worship it or any likeness of anything that is in the heavens above or on the earth beneath or that is in the water under the earth. Baie interessant dat dit een van die verwysings is. Ons weet in die gees, daar is water onder die aarde, bo op die aarde en in die hemel. Die waters onder die aarde. Wat beteken? Dit is die waters van witchcraft. You shall not bow yourself down or serve them, for I, the Lord, am a jealous God, visiting the iniquity of the father upon the children to the 3rd and 4th generation, to those that hate me, but showing mercy and steadfast love to 1,000 generations of those who love me and keep my commandments. You shall not use or repeat the name of the Lord your God in vain. That is lightly or frivolously, in false affirmations or profanity. For the Lord
will not hold him guiltless who takes his name in vain. Ons het nou so 'n bietjie daaroor uitgebrei en ons optrede moet vir hom wys hoe ons hom eer. Remember the Sabbath day to keep it holy, withdrawn from common employment and dedicated to God. 6 days, is my baie interessant dat die Here soveel tyd spandeer aan die Sabbat. 6 days you shall labor and do all your work, but the 7th day is a Sabbath to the Lord your God. In it you shall do not any work, you or your son, your daughter, your manservant, your maidservant, your domestic animals, or the sojourner within your gates. For in 6 days the Lord made the heavens and the earth, the sea and all that is in them, and rested on the 7th day. That is why the Lord has blessed the 7th day and hallowed it, set apart for his purposes. Nou ek wil vir julle een ding sê, as ek kyk na die Torah readings wat nogal baie is elke week, as ons 'n Sabbat onderhou, beteken dit wat daar staan, jy mag niks werk doen nie, jy mag niks doen nie, ook niemand in jou huis nie, niks naby jou nie, jy moet daai dag op sy sit om aan die Here te spandeer, dan het ons genoeg tyd om hierdie goeders te doen, 'n hele week se goed te doen. En dan kom hy daar en hy sê, hy daai dag geheilig. Nou ek wil vir julle een ding sê, ek weet, daar is uitsonderings, daar's traumadokters, hulle moet werk op Saterdag. Die Saterdag is die Sabbat deur God ingestel. So, traumadokters kan op die beginsel kom, en mense wat op 'n Sondag moet werk, van 'n dag 'n week, moet ek 'n 7de dag hê. Ek moet 'n rusdag hê, wat ek in die Here se teenwoordigheid kan deurbring, wat ek op sy sit vir die Here, en met die Here se werk besig is. Dis gewoonlik wat die Jode ook doen, hulle gaan sinagoge toe, hulle gaan kerk toe daai dag, maar die res van die dag is alles wat hulle in die Here se teenwoordigheid spandeer. Wat ek agtergekom het, en dis my persepsie, Fransie van Wyk, dis ek sê nie die Here sê nie. Wanneer ek op 'n Saterdag tyd by die Here spandeer, is daar vir my 'n ander salwing van revelation op daai dag as op die ander dag. Ek het dit al keer op keer gesien. En dan besef ek hoekom die Here sê ek het daai dag geheilig. Daar's 'n salwing wat ek regtig waar voel, ek konnekteer so maklik met die Here. En dan besef ek hierdie, wat die Here sê, ek het daai dag geheilig ook. Goed, regard with honor and due obedience and courtesy your father and your mother, that your days may be long in the land the Lord your God gives you. You shall commit, ek wil hier net 'n aanmerking maak. Ek het al gebid vir mense wat regtig in siekte ingaan en wat gedurig siek is, dit gaan nie goed met hulle nie. Ek het al gebid vir mense wat aanhoudend met hulle finansies en met alles sukkel. En dan bring die Here my en sê dat hulle repent, hulle dis onder hulle paanmaal. Want ek sê, dit sal nie met julle goed gaan nie. As dit nie met jou goed gaan nie, dan moet ons kyk of daai wet op plek is in ons lewe. So dis baie, baie belangrik vir ons. You shall not commit murder, you shall not commit adultery, you shall not steal, you shall not witness falsely against your neighbor. Sjoe, dis nogal enetjie daai, né? You shall not covet your neighbor's house, your neighbor's wife, or his manservant, or his maidservant, or his ox, or his donkey, or anything that is your neighbor's. Luke 12 verse 15. Now all the people perceived the thunders and lightnings and the noise of the trumpet and the smoking mountain. And as they looked, they trembled with fear, fell back and stood afar off. And they said to Moses, You speak to us, and we will listen. But let not God speak to us, lest we die. And Moses said to the people, Fear not, for God has come to prove you, so that the reverential fear of him may be before you, that you may not sin. Dis 'n ding wat ons moet besef, dat die Here, die gees van die vrees van die Here, is so belangrik. Hello you two,
I'm so sorry that you come at near the end, but we are going to pray. Okay. Dis so belangrik vir ons om te verstaan dat die Here kom en hy gee vir ons instruksies en reëls en hy sê vir ons wat hy van ons verwag. But more than that, he explains who he is to us. That if we understand who he is, and then the word comes and say, you are my agents, then we can receive it because it's a word from God. I want to go to, one of the things I suddenly coming to my mind, I spoke to Anna yesterday. Ag, ek mis haar so. En sy mis ons so. En sy het 'n vraag vir my, en sy sê vir my, ons weet dat in die eindtye gaan daar weer hongersnood wees, al hierdie goed gaan gebeur, ons weet al hierdie goed gaan kom, want dis wat die woord ons ook leer. Sy sê, maar wat gaan nou gebeur, as die geldmarkte en die goed in mekaar gaan val, en al daai goed gaan in mekaar val, wat maak ons, en die Here gee vir my wisdom, en ek sê vir haar, Anna, jy is 'n weduwee, en God sorg vir jou, maar al die kos wat nou in jou huis is, die oomblik as alles klaar is, gaan jou goed in jou huis nooit klaar word nie. As God dit vir hy weduwee kon doen, en hy die brood kon vermenigvuldig, en as hy daagliks manne vir die Israeliete kon gee, waar daar geen resources was nie, is dit nie genoeg bewys vir ons, dat hy dit in ons lewe ook gaan doen nie? Hoekom is ons bekommerd oor die goed? Die Here het dit klaar uitgewerk. He is our source in everything. So, all these methods of piling food and storing food and doing all these things, and I prefer to wait on God and to make him my source and to make sure that what I have in my house then, he can multiply until he decide to come and fetch us. Is dit nie wonderlik nie, julle? Sou ons deur daai goed gaan, ons hoef nie bekommerd te wees nie. Die Here sê, selfs al gaan ons deur vuur, ons hoef nie bekommerd te wees nie, hy is by ons, en hy sal voorsien in alles wat nodig is daar. Maar iets wat ek aan wil raak vandag, wat vir my scary is human traffic. Nou wat het met Josef gebeur? Josef is gehuman traffic. Dis nie 'n nuwe ding van vandag nie. Hy is verkoop, hy is uit sy familie uitgehaal, hy is uit alles uitgehaal, hy is uit. En dit is baie sleg vir al hierdie ou Troy Brewer wat werk met human traffic kinders, wat laas jaar het hulle 908 kinders uit human traffic uitgered. So dit is 'n bediening wat die Here vir hom gee. Maar human traffic het 2 bene. Om jou fisies te vat en uit jou destiny uit te vat en te verkoop in whatever ook al verkoop kan word. Maar as die vyand dit reg kry om my en jou te human traffic en in bondage te sit, dan vat hy ons, wat beteken human traffic? Om iemand te vat uit die destiny en die lewe wat hy moet hê. Hoeveel van ons word gehuman traffic deur die vyand? Leef ek en jy in God se destiny vir ons lewe, of kom hy elke nou en dan en hijack ons in 'n plek van onvergifnis, bitterheid, woede, minderwaardigheid, verwerping, kom ons noem dit op. Dit is human traffic. Die vyand kom vat ons in sy bondage in, dan leef ons nie wat God ons gemaak het nie, en geskape het nie. Ons glo al sy leuns, en dan gaan ons in sy strukture in, en dan is my en jou se lewe geshut down. Totdat die Heilige Gees ons aandag kry, en ons weer kan uitkom. Daarom is dit so belangrik, vir my en jou om daagliks te bid, voor die Here te kom. Dit is waarvoor Romeine 12 daar is. Ons het 'n altaar in die Gees, wat ons daagliks moet kom en sê, Here,
Ek is u lewende offer, ek lewe hier op aarde. Maar kom wys my waar in my lewe is ek besig om te wandel op 'n pad wat nie u pad is nie. Wys my wat moet ek doen om weg te kom uit die bondage waar die vyand my vasvang en my destiny hijack en wegkry van u pad af. En hierdie is my so belangrike ding dat ons sal besef, die Here is besig met 'n baie diep woord en 'n baie rigide struktuur om in sy waarheid te bly. Hy is besig om ons te roep na 'n plek toe waar ons 'n suiwer saad moet wees vir hom. En dit is hoekom baie van die goed wat die Here met ons oor praat hy nie met almal oor nie, want daar's 'n remnant wat hy uitroep. Maar ek en jy het 'n keuse. Will we be part of the remnant or are we going to compromise with the world? So to come to a point where people are still reasoning about Easter and about Christmas and about all the idolatry festivals that there is, there's a place where we must say, Lord, it's only you. We are submitting to you. We are following your ways, no matter what's going on in the world. And then we sit with children in our congregation, where they get rejected at school because they are the weird children. The weird children is actually a compliment to them. I said it to one of our children. You know what's happening here? It's not a rejection of you. I know it's not always nice, but this is such a compliment because it says that they can see you are different. And they do not understand it. That's why they will reject you. So actually it's a compliment. But we need to pray for our children. You know, we as grown-ups know how to handle these things. But our children struggle because there's such peer pressure in the schools. But we need to pray for our children, and we are going to pray this morning, especially for this whole occult thing that's raising his neck. And as I discussed this thing with Johan, my son from Benoni, I said to him, do you remember when you were in nursery school, Hasi Kalbasi, nursery school? There was such a thing, but I must tell you, I was not very wise that time. When I heard truth of the God, I just wanted to speak it out. So I had a whole thing, my children may not be a part of the group that watched the Walt Disney films. En ek onthou die kleuterskool was op my gewees en daar was so 'n kinderveldtog in die dorp gewees omdat ek my kindertjies weghou van die goed wat kindertjies van hou. En die Here het vir my destyds gesê, Walt Disney is 'n kanaal wat die vyand gebruik om die grootste okkultiese bintenis op kinders te bring op daai generasie. En vandag sien ons dit is die waarheid. Maar dis 'n plek waar ons moet opstaan en bid vir ons kinders dat hulle nie onder daai druk sal ingee nie. En dat al die goed wat weggesteek word, soos hierdie goed wat ek vanoggend oor gebid het en vanoggend mee gedeel het by die skool, dat die Here dit in die lig sal bring, dat ons dit kan sien en dat ons daarvoor kan bid. Amen. Someone that wants to add, that's got a word. Izet, kom. Dit is my altyd so lekker as julle elkeen 'n woord het of 'n revelation kry wat ons kan deel. Ek wil net vir jou sê, Fransie, presies, ek ervaar presies dieselfde. Ek het hierdie diep begeerte om regtig te doen wat die Here vra. En ek probeer om te dink, hoe sou hy gedink het, hoe sou hy opgetree het, en as jy jou commit, daai oomblik, begin die vyand jou toets. En dit gebeur prakties. Jy weet, en die genade is so groot dat die Here vir my gewys het, bly net eers stil, want jy kook, jy weet, daai ding wat jy ook van vertel het. Maar ek het net hierdie oplossings van die Here het ek so ervaar. En dis glad nie te doen met die situasie nie. Weet jy, al is dit 'n beker koue water, of 'n botteltjie koue water, of 'n stukkie wat lemoen, wat jy kan gee. Daai oomblik as jy gee, of jy
wat hulle nie verwag nie. Onmiddellik kry jy vrede. En jy kry 'n reaksie wat vir jou sê, ek weet nie hoe moet ek sê, dis 'n vervulling. En daar voel jou hele gemoed dieselfde. Maar dis 'n moeilike ding, want Sarah vra vanoggend vir my, maar hoe kan hy sy kop skuif? Hy weet wat hy moet doen. En ons praat oor, moenie so kyk nie, kyk so. En, maar hoe doen jy dit? En ek het nie vir my antwoord nie, want hy sê die prentjie wat hy kry, en dis nou miskien, maak hom nou seker sy rug oop, maar hy sê dis soos 'n kind, nou gee jy vir hom 'n lekkertjie, dit is nou sy geloof. Jy gee vir hom 'n lekkertjie, en die oomblik as hy die lekkertjie wil vat, dan vat jy hom weg. Dan gee jy weer die lekker, en dan vat jy weer weg. Naderhand wil die kind dit nie meer vat nie. Hy sê hy voel, sy geloof is so. En ek het nie vir my antwoord gehad nie, want mens het nie daai antwoorde dadelik nie, maar ek glo die Here sal op 'n manier homself openbaar as jy regtig vashou aan sy beginsels en sy instruksies wat hy vir jou gegee het. Iets wat ek geleer het die afgelope tyd, wat regtig waar 'n strategie van die Here is, dit werk met my. Wanneer ek op daai plek is wat Izet van sit, van praat, en ek sien niks, behalwe die slegte omstandighede, en ek sukkel om geloof te kry, om te staan in slegte omstandighede, dan kom ek en ek sê, Here, U ken my, U weet waar my kop nou is, U weet hoe ek sukkel, U weet dat ek sukkel nou om hierdie situasie te sien omkeer. Ek nooi U in my ongeloof in. En dan nooi ek die Here in daai moeilike plek in. En die Here is regtig besig om daar vir my so te wys. Weet jy, wanneer ek dit doen, heel eerste wat gebeur, is ek kry 'n vrede. En die oomblik as ek 'n vrede kry, wat beteken shalom? Everything will be whole and completed as God is. So, die omstandighede gaan nie dadelik verander nie, maar my vrede, daai vrede in die Here, kom net eenvoudig op die plek. En dan op 'n plek te kom, om te kyk van God se perspektief af, en vir die Here te sê, Here, ek is 'n vreemdeling wat op hierdie aarde deurgaan, en ek sien 'n situasie negatief nou, maar U het my beloof, dat U my nooit in die steek sal laat nie. En maak nie saak hoe die omstandighede lyk nie, ek kies om na U te kyk, al lyk dit of goed hier voor my oë ten gronde gaan. En om dan vir die Here te sê, ek ken nie om wat op aarde gebeur nie, maar U is God, en ek sal U bly loof en prys, en aanbid vir U wie U is. En ek dink om op daai plek te kom, waar ons net eenvoudig alles vir die Here kan oorgee. Maar dit is 'n moeilike plek, dit is so maklik om daaroor te praat, maar as jy in die situasie is, een van die goed wat moeilik is julle, is dat ek bid saam met boere. Dis een ding om te staan en vashou aan 'n belofte van die Here, terwyl jy langs 'n land staan en jy sien hoe die goed besig is om tot nie te gaan. Is baie moeilik, maar dan sê die Here, nogtans moet jy jubel en juig. Nie oor die goed wat tot nie gaan nie, maar omdat ek jou God is. Amen, nog iemand. Okay, I really want us to pray a bit this morning. Ja, Bella. Ja, vertel. Ek het toevallig gehoor, ek ken nie die man nie, hy's 'n musikant van een of ander soort. Hy's vroeg in sy 40's. Hulle het 6 kinders en hy kry kanker. Hy sê van niemand nie. En toe na 'n lange stryd van alleen, worstel alleen in 'n plek, wat hy toe ontdek, dis die omroeper, was oor die radio, sê hy vir die omroeper. En wat hy toe ontdek het is, hy is waardig God se liefde. Waardig God se liefde, toe hy vrede. Daar is sy son. Habakuk 3 vers 17. Though the fig tree may not blossom, nor fruit be on the vines, though the labor of the olive may fail,
and the fields yield no food. Though the flock may be cut off from the fold, and there be no herd in the stalls, yet I will rejoice in the Lord. I will joy in the God of my salvation. The Lord God is my strength. He will make my feet like deer's feet, and he will make me